Ek weet ek ken nie die energy match. If it's sick, ek is die queen, julle as my jigs, okay fix. Moenie laat ek jou self-esteem. Nee, maar toe sê kyk hier, hy flow is vuil mense. Kyk, hy flow is vuil. Hoor wat ek jou sê. Kykie, ek sta nie met 'n TV. Al die manne try maar hulle almal word my neefies. Vrou gaan dit daai, kan nie klaar nie, nie 'n kissie. Ons Sy sê almal try, maar hulle almal word jou neefies. Sy sit hulle aan hy zone in wat hulle nie wil in wees nie. Chance. Aanvaar en beweeg aan, my bro. is nou die queens. Hey yo guys, welcome back to Brain 3X mense. Kyk, ek het julle mis gister gesê ek is op by trek wat gaan drop vandag mense. So ja, make sure you subscribe mense. Leave a like, turn on your post notifications. And let's get it mense. Die number, kom ek pull hom gou op vir julle. Die number se naam is type shit by K Medusa en Tem Kazen mense. Ek weet nie as ek reg iets spreek, but anyhow mense. Ek het nog nooit van haar gehoor nie, maar ek het al van Medusa geluister, so. Let's get it man, kom ons kyk wat gaan hier gebeur mense. Let's get it. Wat gaan julle vir ons gee? Oefsha. Oefsha. Okay. Met die. Say fire bitch. Ja, Medusa soeker man type shit. Vat 'n piek, van ek weer die is 'n fan type shit. She on my dick, elke post as sy voor type shit. She be shit. Wait Medusa, wie is die mens wat jy so van praat? Who's this chick that Medusa is referring to mense? Sê vir my. Want die klink soos dit iemand wou hier shots gegooi hierso. Iemand wou hier so shots gegooi definitief. As 'n poging tot jou moer type shit. En ek strei nie met die TV, ek is top 5, 4, 3, 2, ek is top on ice, no lie. Al my ops, word gesprei guy. Al my ops, was gelei by. Die weet moet sê komedie. Al my ops was gelei by mense. Gelei by. Peel, as is scarable job, Jesus give her the wheel. Van ek nodig hier nog clout, dat loop oor is so skin. If you know, then you know. Kijk, jy Medusa sê ek nodig hier nog clout, jy loop oor hier soos king. Hoor julle wat Medusa daar so sê mense. Hy is een vir die team, as net Medusa en ons slange, alles loyal verby. Vat 'n break van die TikToks op my focus op brein. Ek is blind tot die dood, ek en my toon is die same. Bitch, talk. Ja, spit Medusa oor julle fake, maar so 'n bietjie 'n break gevat van TikTok af. Julle wat so dance video's wag om eers op die smallie te fokus. Verstaan julle mense? Jy moet 'n break vat. Ek vat nie nou breaks hier. Nou ons hol nou. Geluk as jy wil dans saam met my, yo. Olympic, ek weet ek ken nie die energy match. If it's sick, ek is die queen, julle as my jigs, okay fix. One is the same. Wag, mense, hoor net daar so. Hoor hy Bitch, flow. toch veel geluk as jy wil dans saam met my, yo. Olympic, ek weet ek ken nie die energy match. If it's sick, ek is die queen, julle as my jigs, okay fix. Moenie laat ek jou self-esteem. Nee, maar toe sê kyk hier, hy flow is vuil mense. Kyk, hy flow is vuil. Hoor wat ek jou sê. Big fix. Me op haar kop, ek seker tricks. Ek is moe van die comparisons, hy is kinderachtig. Hy is passie vir ons almal en is fucking kragtig. Generasie. Hoor julle wat sê Medusa daar. Kyk hier. Das vir almal plek in die game in. Verstaan julle? Dis nie nodig om te sê om rank te trek eintlik basically nie. Van nou trek jy rank, jy's die beste, dan voel die ene some type of way. My ding is, dat julle almal kan voel julle is die beste. Ja man, kom ons sê die ding soos hy is. Dat julle almal kan voel julle is die beste. Ek voel ek is die beste. Jy voel jy is die beste. Verstaan julle wat ek sê? So, met hy, wat ek nou gesê het, maar ons spit facts. Kan we coexist? Kom ons sit hier nog van ons beef vir die top spot, die ons allemaal kan top is. Allemaal kan top is. Dis competitie mense, ons kyk die rapping gaste. Hulle moet eintlik syfers begin hou man. I'm here for that man bro. Hulle moet eintlik syfers, bring syfers back mense. Ek wil allemaal op 'n syfer sien. Self
verander, ik denk hij is prachtig. Blij je berry te lang, zeg hij bitch. Ja, ik doe ze zoeker man type shit. Vette piek, van ik weer die is een fan type shit. She on my dick, elke post als hij voor type shit. She be shit, als ze poging tot je moer type shit. En ik sta niet meer de TV, ik is top 5, 4, 3, 2, ik is top en ice, no lie. Al mijn ops, wordt gesprek guy. Al mijn ops, was gelei bij. Kijkie, ik sta niet met de TV. Al die mannen draaien me alle allemaal. Wauw, wait, die stem die. Ik hoor ze met die stem change at the same time. Die stem, ik heb nog even stem gehoord, die mensen. Wauw, wait, kan me zien. Stem, gooi Was gelei bij. Kijkie, ik sta niet met de TV. Al die mannen draaien me alle allemaal wordt mijn neefjes. Vrouwen gaan het daar, ik kan niet klaar, niet een kissie. Ze zeggen allemaal try, maar allemaal word je neefjes. Ze zitten aan die zonen wat hulle nie wil in wees nie. Chance. Aanvaar en beweeg aan, my bro. Dus nou die queen, zet kop laten zien op beertie. Al die honger owens achter mij, Samoja. I will spin your joy, ik moet een lightie. Larry Hoover, Carson en Medusa. Hulle wacht nou af van Tuka. Al die bitches slaap maar hulle was die hulle toeka. Sorry mami, ik sta trapstar. Ik breng alles huis toe, toch relax maar. Ik is van die opa die... Mama relax, ik breng alles huis toe. Relax, die zalies is mis, je weet mas, als je eerst muziek maakt, of je die werk waar je naartoe gaat niet, dan begin raak hulle onrustig. Verstaan je? So, relax net, piep jullie wat. Dona say het al, je kan niet op mijn Haiti, keep je leven moraal. Als hulle niet wil worry, dan moet hulle voel. Ik is nou hier voor een grote bedoel. Op mijn eigen game, hulle sê ik hou mij cool. Skant wel aan my sip, haal je voeten af mijn stoel. Zeg hij bitch, ja maar doe ze. Ik het nog niet aan dangen ze Zoeker man type shit. Vette piek, van ik weer die is een fan type shit. She on my dick, elke post als zij voor type shit. She be shit, als ze poging tot je moer type shit. En ik sta niet met de TV, ik is top 5, 4, 3, 2, ik is top en ice, no lie. Ik sta niet met de TV, ik is top 5. So dat is 5 spots hier buiten mensen. Hoe ga ik dat maken? Hoe ga je dat maken? Dat is 5 spots hier buiten, die spots raak min. So jullie beter beginnen post meneerkie. Jullie gaan met tracks post. In fact ga jullie met die cijfer hou. En dan kijk ons wie rap die beste hier. Op een random beat. Ja, die zoons gaan die top 5 bij elkaar krijgen. Verstaan jullie? En ik wil persoonlijk hij doen charge. Ik wil kijk je. Al mijn ops, wordt gesprek guy. Al mijn ops, was gelei bij. Why beatmaker? Blind records. Dan was het hard mensen. Wait is een beat wat uitholen. Wait mensen, wait. Wat denk jullie van die namen? Tim Carson met K Medusa. Niks mannen nog Juppie trekkie. Niks van hij niet. Wat denk jullie van die track mensen? Ja nee, die is een van die spannen hè. Hij is een van die spannen mensen. Ik is blij die vrouwmensen in die game collab. Ik is blij die vrouwmensen maak muziek samen. Dat moet nog meer zoals die is man. Hier is een voorbeeld nou. Die is nou die voorbeeld. Dus ja guys. Make sure you subscribe, leave a like and definitely turn on your post notifications. En vanavond gooi jullie uit om te subscribe aan mijn channel mensen. Kom eens aan het lelijk op. Dit is op Brinder X mensen. Kijk, hier is een probleem. Kijk, wat is het probleem? Die brada kan niet meer nagerecord worden, die brada. Zo. Ja. Maar niet te man, kijk hier, dat is scary. Out. Hier kan die brada goed praten. Imagine. Die brada wil niet. Kijk. Pik donker. Hij zoekt ik moet in die dagen. Hij zoekt ik moet in die dagen aan.